Reg, môre graad 8. Ons gaan eerstens kyk na die memo van die vorige les. Ek het gevra hulle om die volgende woorde se definisies gee. So die faktormark, dit is die verkoop van produksiefaktore, naamlik natuurlike hulpbronne, arbeid, kapitaal en entrepreneurskap. Die JSE is die Johannesburgse effektebeurs. En dit is die mark in Suid-Afrika waar aandele uitgereik en verkoop word. Rentekoers. Dit is geld wat op spaargeld verdien word en geld wat die lener moet betaal as jy lening aangaan. Aandele is 'n eenheid van eienaarskap in maatskappye. Kyk, dan het ek by vraag 2 gevra noem die drie markte waaruit die faktormark bestaan. Dit is natuurlike hulpbronne, arbeid en die finansiële mark. Wat word op 'n finansiële mark verkoop? Dit is die verkoop van kapitaal. Dan vraag 4, verduidelik kortliks hoe pryse bepaal word. Dit word bepaal deur vraag en aanbod. Hoeveel verbruikers die produk wil koop en hoeveel van die produk op die mark te koop aangebied word. Dit bepaal die prys, want as 'n produk skaars is, dan gaan die prys hoog wees en as mense vra of graag die produk soek gaan sodat as die vraag hoog dan gaan hulle ook die pryse hoër sit want mense gaan dit koop want hulle soek dit. Graad 8, ek sê weer eens vir julle dat julle dit sal julle help om die notas te maak en dat julle die huiswerk op foliopapier moet doen. Sodat ons dit in julle boeke kan plak as julle terug is by die skool. Okay. So ons gaan nou vandag kyk na die ondernemingsvorme van entrepreneurskap. Okay, so mens skryf verskillende forme van eienaarskap in Suid-Afrika. So ons gaan kyk na die volgende. Jy kry koöperatiewe verenigings. Dit is soorte ondernemings wat mens kry. Dan kry jy maatskappye sonder 'n winsoogmerk, dan kry jy maatskappye met 'n winsoogmerk, dan kry jy 'n beslote korporasie maatskappy, 'n vennootskap en alleenhandelaars. Nou, 'n maatskappy met winsoogmerk verdeel ook in verskillendes. So jy kry 'n private maatskappy, 'n openbare maatskappy, maatskappye met persoonlike aanspreeklikheid en maatskappye in staatsbesit. So met ander woorde, die regering is in beheer van die maatskappy. En dan by beslote korporasie kan dit, daar kan nie meer so besigheid geregistreer word nie, maar daar is steeds sulke besighede. So jy kan nie 'n nuwe een stig as 'n beslote korporasie nie, maar die wat reeds gestig is, kan so bly. So die forme van eienaarskap wat julle vandag gaan doen is hoewel nie vandag nie, maar die jaar. Ons gaan dit verdeel in verskillende lesse. So julle gaan eerstens die alleenhandelaar doen. Dan gaan julle 'n vennootskap doen, die beslote korporasie wat jy nie meer kan registreer nie en dan die winsgewende maatskappye. Jy kry privaat en 'n openbare maatskappy. So, eerstens 'n paar definisies. Kapitaal is geld wat gebruik word om 'n onderneming te begin. Die geld word gebruik om kapitaalgoedere soos toerusting en masjinerie te koop. So byvoorbeeld 'n eienaar belê kapitaal in 'n onderneming sodat die onderneming kan begin of kan uitbrei of toerusting kan koop. 'n Regsaanspreeklikheid is wanneer ondernemings geld leen, so dit is 'n onderneming maak skuld. Hulle is aanspreeklikheid, dit is wie verantwoordelik vir die betaling van skuld is. So met ander woorde, die vennote is aanspreeklik om die skuld af te betaal of die alleen eienaar of wat ook al is verantwoordelik vir die betaling van skuld. Dit is daai persoon wat aanspreeklik is. Beperkte aanspreeklikheid. Nou dit is ondernemings wat aan die einde van hulle name die letters BPK het
Hulle het ook beperkte aanspreeklikheid. Eienaars van so 'n onderneming het nie persoonlike aanspreeklikheid vir skuld nie. Die aanspreeklikheid is beperk tot geld wat in die onderneming stort. So by beperkte aanspreeklikheid is die eienaar nie persoonlik aanspreeklik vir die skuld nie, maar die onderneming is. Eienaars kan nie persoonlike besittings verloor nie. So sê nou maar die besigheid loop bankrot, dan kan die eienaars nie hulle besittings verloor nie. Dit affekteer nie hulle persoonlike lewe nie. OK. Dan onbeperkte aanspreeklikheid. Eienaars van so 'n onderneming is persoonlik aanspreeklik vir skuld van 'n onderneming. So 'n onderneming is bankrot is, kan eienaars gedwing word om eie geld of besittings te gebruik om die onderneming se skuld te betaal. So wanneer die onderneming nou bankrot is, dan moet die eienaar sy eie persoonlike besittings gebruik om die onderneming se skuld af te betaal. Okay. Regspersoonlikheid beteken dat 'n onderneming wetlike reg het om kontrakte te sluit, eiendom te besit, te dagvaard of gedagvaard te word. Volgens die wet het die onderneming wat transaksies doen en nie persone wat ondernemings besit nie. Dan kontinuïteit is die vermoë van 'n onderneming om voort te bestaan met of sonder voortgesette lewe of goeie gesondheid van eienaars. Ons gaan dan nou vandag kyk na alleenhandelaars en vennootskappe. So eerstens alleenhandelaars is 'n individu wat die onderneming besit. Die eienaar tree op as 'n entrepreneur en het volle beheer oor die onderneming. So met alleenhandelaars het die eienaar beheer en hy neem al die besluite wat in die onderneming gebeur. Voorbeelde hiervan is klein professionele firmas soos prokureurs, rekenmeesters en argitekte. Koffies, posawinkels en restaurante, kleinhandel, haarkappers, kleremakers, taxibestuurders, persoonlike dienste en kunstenaars. Hulle is alles, dis alles voorbeeld van alleenhandelaars. Eienskappe van 'n alleenhandelaar. Dit word deur een individu besit en bestuur. Dit het geen kontinuïteit nie. Die eienaar het onbeperkte aanspreeklikheid. Dit is maklik en goedkoop om te begin. Daar's geen regspersoonlikheid nie en die eienaar betaal belasting op inkomste wat hy of sy in die onderneming ontvang. Voordele en nadele van 'n alleenhandelaar. Voordele: al die winste gaan na die eienaar toe, sodat die winste word nie verdeel tussen verskillende eienaars nie. Die eienaar werk hard vir sy sukses. Die eienaar kry omvattende ondervinding in bestuur van 'n onderneming. Die eienaar kan vinnige besluite neem en kan voordeel trek uit geleenthede of winskoopies. Nadele: die eienaar is geneig om te fokus op dinge waarin hulle goed is. Die eienaar moet verskeie take verrig en is dit wel en hulle werk dikwels te veel soos hulle werk oor tyd. Kapitaal is beperk tot dit wat die eienaar kan voorsien en kan dikwels hoë salarisse betaal of altyd die beste personeel aanstel nie. Die rede hiervoor is een persoon wat in beheer is en kapitaal in die onderneming sit, kan dalk nie so baie soos in 'n onderneming sit soos wat 3 persone byvoorbeeld kan doen nie, so dan kan hulle nie sulke hoë salarisse betaal nie. En hulle kan ook nie die beste personeel aanstel nie, want hulle kan nie hoë salarisse betaal nie. Dan vennootskappe. Daar moet minstens 2 vennote wees of daar kan meer wees. Hulle kombineer hul kapitaal en arbeid en dan verdeel hulle die winste. So sê nou maar dis 2 vennote, dan sit elkeen hulle kapitaal in die onderneming en dan verdeel hulle die winste.
die regskenner stel geskrewe kontrak op. Hierdie kontrak word 'n vennootskap ooreenkoms genoem. Dit stipuleer die verantwoordelikhede en hoe winste verdeel sal word. Bijvoorbeeld, as hulle voel die persoon het meer kapitaal in die onderneming gesit as die ander een, dan kan hulle ooreenkom dat die persoon wat meer ingesit het, 'n hoër wins gaan kry. Eienaarskappe, so eienaars is vennote, dit word deur twee persone gestig of meer. Vennote onderteken 'n vennootskapsooreenkoms. Vennote het onbeperkte aanspreeklikheid vir skuld. Hulle het geen kontinuïteit nie en het geen regspersoonlikheid nie. Voordele hiervan, dit is maklik, vinnig en goedkoop om te begin en te eindig. Vennote kan kontant, vaardighede of kapitaal bydra. Hulle deel verantwoordelikhede of pligte en verlig die werkslading. Hulle het geen formele registrasieprosedure nie, slegs 'n vennootskap ooreenkoms. Nadele: hulle mag verskil hoe om die onderneming te bestuur, byvoorbeeld die een persoon kan dinge so wil doen en die ander persoon kan verskil en het so wil doen. Besluite mag tyd in beslag neem, omdat al die vennote geraadpleeg moet word. As een vennoot onbevoeg of oneerlik is, kan die ander vennote geld verloor. So wanneer een eienaar bedrog pleeg in die onderneming, kan dit die ander eienaars ook beïnvloed en hulle kan ook geld verloor. Hulle het onbeperkte aanspreeklikheid, so hulle is persoonlik, gesondelik en individueel verantwoordelik vir skuld. Reg, julle huiswerk dan vir vandag is om die volgende woorde te definieer: alleenhandelaar, vennootskap, kontinuïteit en kapitaal. Vraag 2: hoeveel mense mag 'n alleenhandelaar besit? Vraag 3: noem 4 voorbeelde van 'n alleenhandelaar. Vraag 4: hoekom sal 'n vennootskap meer kapitaal as 'n alleenhandelaar kan insamel? En vraag 5: het die twee ondernemings kontinuïteit?